En dankie dat ek vandag by jou kan kom en net by jou kan wees en 'n paar woorde met jou kan deel. En ons gaan vandag praat oor insig. Insig in dit waar ons onsself nou bevind speel so 'n groot rol dat dit ons lewe in rigting insit en ons denke vorm. En of het nou reg of verkeerd is, dit is hoe dit nou is. En daarom is het so belangrik, dat ons die regte insigte in ons lewe het, wat ons op die regte plekke in ons lewens kan toepas, so dat ons vorentoe kan gaan. Nou, insigte in ons lewens word beïnvloed deur 'n paar faktore, en ek wil dit graag met jou deel, hierdie faktore wat ons beïnvloed. En die eerste faktor wat insig in ons lewens bring, is mense. Of het nou reg of verkeerd is, mense bring hulle ervarings, hulle denke, hulle maniere, bring hulle in ons lewens in. Deur voorbeeld, deur hoe hulle met ons praat, deur dit wat hulle vir ons sê, deur hulle optrede, word hierdie insigte aan ons afgegee. En dit beïnvloed ons, of het nou goed of sleg is. Dink 'n bietjie aan daardie persoon wat jare terug iets vir jou gesê het, en het nou jou nog steeds bybly. Dalk was het 'n onderwyser wat iets laat glip het, wat nie goed gesind was teenoor jou nie. En dit het jou hele lewe en jou denke beïnvloed. Nog 'n faktor wat ons denke, ons insig beïnvloed, is omstandighede. Omstandighede vorm ons insigte rondom hoe ons dinge, die lewe hanteer. Dink nou nog maar aan hier waar ons nou in die epidemie sit. Hoe het die epidemie ons manier van dink, ons manier van optrede beïnvloed het? Baie van ons moes sekere dinge aanpas, ons denke verander om te oorleef, om vorentoe te gaan. En daarom bring omstandighede 'n invloed in ons insig rondom onsself en die lewe. Dan wat ons ook beïnvloed rondom ons insig is ons denke. Die manier hoe jy dink, dit wat waaroor jy dink, dit wat gedurig in jou gedagtes is, beïnvloed jou insig rondom mense, rondom omstandighede, rondom die lewe, rondom God. Dan 'n ander ding, maar hy is meer 'n negatiewe faktor wat ons insig beïnvloed, en dit is sonde. Sonde kom en hy korrup ons gedagtes en hy vervuil ons gedagtes rondom sekere maniere van dink en insig rondom die lewe, die manier ons moet optree, dit wat ons dink oor God. So, daar is hier goed in ons lewens wat veroorsaak dat ons insig of insigte beïnvloed word. En dit skep insig dan sigself, skep 'n perspektief oor hoe ek na die lewe kyk en dit hanteer. So is baie belangrik dat ons die regte insig het sodat die regte perspektiewe gevestig kan word in ons lewens.
Maar dan is daar twee verskillende insigte wat ons beïnvloed. Dit is die goddelike insig en die wêreldse insig. En ons kan kies wat die een ons wil toelaat om in ons lewens in te kom en te vestig in ons lewens sodat dit ons kan beïnvloed. Maar baie van ons ken nie die verskil nie tussen die goddelike en die wêreldse nie. En die twee kom en bring 'n verwarde insig rondom die lewe, rondom onsself, rondom die toekoms. En is nodig dat ons werklik waar 'n skeiding bring tussen die twee sodat ons die regte insig kan hê. Die Bybel is baie duidelik oor dat ons die regte insig sal hê. En ek wil vir jou lees uit dit wat Salomo, wat 'n wyse man was, geskryf het in Spreuke 5 vers 5 en 6. Hy sê die volgende: Vertrou volkome op die Here en moenie op jou eie insigte staatmaak nie. Ken hom in alles wat jy doen en hy sal jou die regte pad laat loop. Baie belangrik wat hy sê. Hy sê vertrou volkome op die Here. Dis al wat dit moet gaan. Vertrou hom volkome op hom. En moenie staat maak op jou eie insigte nie. En dan sê die volgende stuk, ken hom in alles wat jy doen en hy sal jou die regte pad laat loop. Die ou vertaling sê daar, en ons ken daai, ken hom in al jou weë en hy sal vir jou die pad gelyk maak. So is belangrik dat ons daai sal verstaan. Want God se insig is ver bo dit wat ek en jy ooit kan dink of droom. En daarom is dit so belangrik dat hy in ons lewens sal kom en ons sal beïnvloed rondom ons insig. Om die toekoms in ons lewens reg te benader, sê die Bybel, moet ons hom in al ons weer ken. Ons moet hom so betrokke maak in ons lewe, dat dit wat my beïnvloed, dit wat my energie gee, dit wat my die rigting aanwys, moet niks anders te as God wees nie. Dus kom ons hierop by 'n baie belangrike punt. En dit is ware insig vir ons is om Jesus Christus te ken. En hoe ons hom ken is deur dat die Heilige Gees hom in ons openbaar. Johannes 16 vers 13 en 14 sê die volgende. Jesus wat self hier gepraat het, wanneer hy ook al kom, die Gees van die waarheid, sal hy julle begelei in die volle waarheid. Ons kan daar ook sê die volle insig. Hy sal nie uit homself praat nie, maar net sê wat hy hoor. Hy sal die dinge wat gaan kom aan julle meedeel. Hy sal my verheerlik omdat hy dit wat hy van my sal ontvang aan julle meedeel. So as ons waarlike insig wil hê, as ons waarlike geopenbaarde kennis, waarheid in ons lewens wil hê, moet ons toelaat dat die Heilige Gees die ware insig in ons lewens bring. En sy naam is Jesus Christus. Jesus Christus is die pad vorentoe. Hy is die geopenbaarde toekoms vir ons lewens. Hy is die een wat vir ons die energie gee. Hy is die een
wat die omstandighede verander. Hy is die een wat die gekorrupte insig as gevolg van sonde verander in ons lewens. Hy is die een wat die waarheid spreek in ons lewens in. En daarom, wanneer ons die regte insig in ons lewens wil hê, het ons Jesus Christus in ons lewens nodig. Ek wil jou aanmoedig om by 'n plek te kom waar ander invloede van insigte jou nie meer sal beïnvloed nie, maar dat die ware een wat Spreuke sê, jy hom sal ken en hy geopenbaar sal word deur die Heilige Gees, sodat jy die waarheid, hy wat die waarheid is, die waarheid sal ken. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons ware insig kan kry in 'n plek en 'n tyd waar daar soveel insig nodig is. Waar daar insig 'n gebrek aan insig is as gevolg van omstandighede, as gevolg van te veel opinies, as gevolg van die deurmekaarheid in die wêreld, het ons nodig vir u begeleiding in hierdie lewe, sodat die pad wat ons stap die regte een sal wees. Help ons dat ons sal hoor wat die Heilige Gees in ons lewens inbring deur om Jesus aan ons te openbaar. En ons dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.